Vir al ons jonger opvoeders het ons gestuur na kursusse toe. So en dit is ook 'n leerproses. Dit is definitief 'n leerproses hoe om met kinders te werk, hoe om met kinders te praat. Ag maar, ek meen, mens bly mens. As jy gekonfronteer, onthou is sewe periodes en elke keer kom maar 40 plus kinders in jou klas. En jy sit elke keer, kinders sit elke keer druk op jou ergens. Miskien het jy nie gisterand goed geslaap of wat ook al. Dit gebeur dat jy iets gaan verkeerd sê op 'n spesifieke tyd. En jy moet dit nie en die opvoeders weet hulle moet dit nie doen nie, maar dit gebeur. Dit is 'n glips, dit gebeur een keer of twee keer of drie keer, maar dis nie die norm. Ek kan dit ook sê, dis nie die norm by die skool dat dit nou elke keer gebeur nie. Ons opvoeders probeer regtig waar hard om professioneel op te tree teenoor die kinders. Maar soms gaat dit moeilik. Verseker. Ek meen, ja, ek wil nie van ander skole praat. Ek dink gaan baie baie erger as by baie ander skole by ons. Ons het 'n verskriklike sterk dissiplinêre program wat ons toepas. En ons werk volgens ons gedragskode wat die ouers gekry het en elke kind gekry het. Ons het vir elke kind, vir elke ouer het ons gedragskode gegee. En wat ons hierdie jaar anders gemaak het, is ons het vir hierdie jaar het ons gesit in die biblioteek en ons het ons VRL gehad, ons het ons leerlingraad gehad. Ons het almal gehad en die beheerraad en ons het 'n sessie met hulle gehad en hulle het deur die ding gewerk en opgekyk wat kan ons verander en hoe kan ons dit verander. Sodat ons kan eienaarskap, dit is nie meneer Du Plessis se gedragskode nie. Dis ons almal se gedragskode.